verwarring as dit kan. Ok mense, ek wil hê julle moet maar kyk na die een wat jy op die dataprojektor sien, nommer 1 wat sommer nog daar is. Ek wil hê jy moet kyk na die voorbeeldjie op die bord. Dan moet jy vir my sê, wat is die grootste verskil tussen die twee? As jy nou oordeel moet vra. Kan julle sien dat hierdie net nou 'n plus is? En plus en minus beteken ek mag nie hierdie eksponentwette sommer net gebruik oor die plus nie. Wat beteken dat daar is nou nie 'n wet wat vir my sê hierdie twee grondtale is dieselfde, so ek mag nou dit of dat met daai eksponent doen. Want daai plus sê vir my uitkom, jy mag nou nie die eksponente net sommer by mekaar tel of aftrek of maal of deel wat jy ook al is om te doen. So nou moet ons 'n plan maak. Ja goed, die heel eerste ding wat ons moet doen is, ons moet gaan kyk of ons nie dalk in elke term iets kan kry wat dieselfde is. Nou wil ek hê julle moet vir my sê, kom ons gesels net met 3 tot die mag x plus 1. As jy nou moet dink, daar is 'n eksponentwet wat sê, as ons a tot die mag n plus n kry vir 'n antwoord, as ons terug in die trierad gaan gebruik, as ek so toe gaan, dan het ek dit gekry, omdat ek hier twee grondtale gehad het wat dieselfde was wat ek gemaal het. Right. Toe kon ek daar twee bymekaar tel. Nou as ek nou daai eksponentwet hier in trierad gebruik, wat het ek oorspronklik gehad? 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 1. Sien julle dit? So as ek nou in my volgende stap daai trierad daar gaan gebruik en ek gaan skryf daai as 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 1. Dan kom jy agter, het jy nou in elke term iets wat ooreenstem. 3 tot die mag x en 3 tot die mag x. En jy sal ons onthou toe ons faktorisering gedoen het ons gesê, as ons dieselfde ding het, dan kan ons dit gemeenskaplik uithaal. Dit is soos 'n GGF. So ek kan dus gaan uithaal 3 tot die mag x en binne in die hakkie gaan ek hier kry 1 plus daai 3. Daai 3. En dit gee dan vir my 3 tot die mag x maal 4, wat dan vir my gee 4 maal 3 tot die mag x. En dis dan my antwoord. En nou sal julle sien, in hierdie sommetjies gaan hulle elke keer die maal skryf met 'n punt. Jy kan hom daar los, dit sê mos dieselfde as die. Hier is net 'n ander manier om daai te skryf. Maar wat is die belangrike ding wat jy by voorbeeld 2 moet raak sien? Die minus. Okay? Feit as daar 'n minus het, sê vir my, ek moet eers probeer faktoriseer. Dan kan ek met die eksponente werk. Nou goed, nou moet jy vir my sê, dink jy nou is 'n manier, daar het ons n tot die mag 3. Ons hier op 'n manier n tot die mag 3 kan kry. Wat beteken n tot die mag 4? Dit beteken ons eintlik n maal n maal n maal n, dis ek reg. En wat keer my om dit te skryf as n tot die mag 3 maal n? Kan jy sien? Ek kan dit nog doen. Want as ek nou daai eksponentwet gaan gebruik, 3 plus daai 1 wat ek daar kry, gee mos vir my 4. En as ek dit doen, dan kry ek nog 'n n tot die mag 3 waarmee ek kan faktoriseer. So hier moet jy nou begin slim planne maak. Partykeer moet jy nou regtig nogal dink hoe gaan jy die probleem oplos. So nou kry ons dus n tot die mag 3 minus n tot die mag 3 maal n tot die mag 1 gedeel deur n tot die mag 3. Kan ons nou uitkanselleer? Mag ons nou uitkanselleer? Wat het ons gesê? Eers, dat julle ons versie, eers faktoriseer, dan kanselleer. Onthou julle dit? Okay, so ons gaan eers met faktoriseer. Hoe kan die lyn, daar is 'n n tot die mag 3, daar is 'n n tot die mag 3. So ek kan dit gemeenskaplik gaan uithaal. En wat gaan binne in die hakkie oorbly? 1 minus n. Julle weet besef van faktorisering tot die mag 3. En nou mag ek kanselleer. Nou kan ek sê, daai n tot die mag 3 gaan in homself in 1 keer, hy gaan in homself in 1 keer, en al wat ons kry is dis 1 minus n. En dis dan. Goed ouens, as julle nou gaan kyk na hierdie uitdrukking, dan kom julle agter, ons sit nou nie meer net met een term, bo kan die lyn en onder kan die lyn nie. Ons sit nou
2 terme bo kan die lyn en 2 terme onder kan die lyn. Met ander woorde wat ons nou moet doen is ons moet nou gaan soek na GGF en julle weet nou al daai goeders van faktorisering. Sodat ons kan kyk of ons nie dalk die terme bo en onder die lyn een term kan kry nie en dan kan ons kanselleer as daar iets is om te kanselleer. Nou goed, die probleem wat ons hier het is dat ons nou sit met snaakse goed. Daar het ons 'n 2, daar het ons ook 'n 2 as 'n grondtaal nie. Maar ons eksponente verskil. So ons kan dit nie as 'n gemeenskaplike faktor beskou nie. Onthou julle, 'n mens moes gaan kyk na die kleinste eksponent basis as jy met eksponente werk, maar nou sit jy met x en x plus 1, so wat het jy nou daar? Nou goed, een van jou eksponentwette sê dat as jy a tot die mag m plus a tot die mag n het, dan gee dit vir jou a tot die mag m plus n. Dis reg. Nou as hulle dit vir jou gee, dan kan jy teruggaan en jy kan dit dalk gaan kry. En dan kan jy kyk of jy nie dalk daarmee kan regkom. Nie plus en anders maal. Ek moet doen. As jy maal en jou grondtaal is dieselfde, dan mag jy die eksponente bymekaar gee. Nou goed. As ons dus iets skryf soos hier, dan beteken dit dat dit oorspronklik 'n maalsom was. So ons kan op teruggaan daarna toe en kyk wat kry ons nou. So is dit 7 maal 2 tot die mag x minus 3 maal 2 tot die mag x maal 2 tot die mag 1. Sien julle wat het daar gebeur? Dit was oorspronklik dit en om dit bymekaar te sit het hulle dit gekry. So as daai eksponentwet nou net 'n trirad gaan gebruik. Nou kan ons onder die lyn dieselfde ding doen. Laat ons 2 tot die mag x minus 2 tot die mag x maal 2 tot die mag min 1. Sien julle dit? As ons teruggaan, dan sou ons gekry het, as ons nou die eksponentwet oorspronklik gebruik, as ons sê die grondtaal is dieselfde, ek mag die eksponente bymekaar tel, x minus 1 gee dan vir my dit. Nou het ek bo kan die lyn iets gemeenskaplik. Kan julle sien ek het 2 tot die mag x daar en ek het 2 tot die mag x daar. Wat ek nou gemeenskaplik kan uithaal, so ek het 2 tot die mag x maal, wat gaan in hierdie term oorbly? 7 minus 3 maal 2. Is ek reg? 3 maal 2. Onder die lyn het ek ook 2 tot die mag x gemeenskaplik. So hier gaan oorbly 1 minus 2 tot die mag min 1. Pas op nou net daarvoor. 2 tot die mag min 1. Goed, al wat nou oorbly is dat jy kan kanselleer, onthou eers faktoriseer, dan kanselleer. En hierdie 2 tot die mag x kan ek uitkanselleer met daai 2 tot die mag x. Sien julle dat ek glad nie meer x in nie. Ek sit net met getalle en daarvandaan af kan ek nou verder gaan. So ek het 7 minus 3 maal 2 wat? 6 is. Onder die lyn het ek 1 minus, wat is 2 tot die mag min 1? Is 'n half, nee, dis 'n half. So wat ek daar het is, hoe kan die lyn het ek 7 minus 6 gee vir my 1? En hoeveel is 1 minus 'n half? Is 'n half. So dis 1 gedeel deur 'n half. Kom ons moet skryf dit so. 1 gedeel deur 'n half. Dis wat ons nou doen. En as ons moet, is ek reg? As jy by. 1 minus 'n half is mos 'n half. En bo kan die lyn is dit 1, daar is moet die teken mos gedeel word. Okay, 1 gedeel deur 'n half is wat? 2 nie? Of jy kan gaan sê, maak daai 'n breek, doen nie flippie maal doen 'n storieetjie en jy kry 2. Goed. Weereens, onthou maar jou voorkeurorde. Ons wil graag faktoriseer want ons kan nie kanselleer voordat ons nie gefaktoriseer het. Om te kan faktoriseer sal ons nou eksponentwette moet gebruik. Hier dit ek soms die maal, daai eksponentwet wat sê jy kan daai twee met mekaar maal en hier gaan jy jou eerste eksponentwet in trirad gebruik. So ons gaan dit skryf bo kan die lyn 3 tot die mag 2n plus 3 tot die mag 2n maal 3 tot die mag min 1 gedeel deur 3 tot die mag n. Nou het ons wat gemeenskaplik? 3 tot die mag 2n, 3 tot die mag 2. Sien julle dit? So ons kan dit nou uithaal. 3 tot die mag 2n, wat gaan in hierdie term oorbly? 1 plus 3 tot die mag minus 1 gedeel deur 3 tot die mag n. Right.
Nou kan ons kanselleer of ons kan die eksponentwet gebruik wat sê as ons deel, dan trek ons die eksponente van mekaar af. So daar gaan ons sê 3 tot die mag 2n gedeel deur 3 tot die mag n gaan vir my wat deur. Ons kyk gou-gou. 3 tot die mag 2n minus n. Dis ons wat my eksponentwet sê. Maal 1 plus, wat beteken 1 tot 3 tot die mag min 1? Is 1/3. Reg? 2n minus 1 gee vir my 3 tot die mag n. Maal 1 plus 1/3 gee vir my 4/3. Het gesê daai 3 tot die mag min 2 beteken 1 op 3 tot die mag 2 plus 1 op 3 gedeel deur 4. Ons doen weer so, dan weet ons gaan die regte ding doen. Okay, so wat ons nou gaan doen is, ons gaan nou daai tweeetjies bymekaar moet tel en die hele speletjie deur die antwoord wat ons kry dan deel deur 4. So dit gaan dit wees 1/9 plus 1/3 gedeel deur 4. Goed. Hoe gaan ons nou daai 9 en daai 3 bymekaar tel? KG4 is 9. So ons gaan daar maal met 9 op 8. Met 3 op 3 om ook 9 te kry. So ons kry dus 1/9 plus 3/9 gedeel deur 4 op 1. Of as jy wil kan jy dit nou maal 1 op 4 gaan maak. So dit gee dan vir my 4/9 maal 1 op 4. En wat gebeur nou daar? Die 4's kanselleer uit en ons kry 1 op 9. Ons mag nie eksponentwette gebruik wat die eksponente bymekaar tel of aftrek of enigiets van die aard nie, omdat ons daar 'n minus het. Ja, moet ek jou aandag gee. Okay, onthou julle dit. Dit is gesê die plan wat ons maak is dat ons hierdie eksponentwet vat en ons doen hom in teenoorgestelde rigting. Want as ons daar 'n grondtal het en twee eksponente wat bymekaar getel word of afgetrek word, dan weet ons het gemaal of gedeel oorspronklik. Nou hier het ons twee eksponente wat bymekaar getel is. Dit beteken, ons het oorspronklik gehad 2 tot die mag x maal 2 tot die mag 1. Kyk, as ek nou hierdie vat en ek gaan na daai stap toe, dan kan jy dit raak sien. Minus daai 2 tot die mag x. En nou het ek 'n gemeenskaplike faktor. So as ek nou daar 2 tot die mag x gemeenskaplik het, dan kry ek in hierdie stap 2 tot die mag x maal, hier gaan oorbly, 2 tot die mag 1 of net 2 minus 1. Dis nou gewone faktorisering. Net 2 tot die mag x. 3 maal 5 tot die mag 1 min 1 plus 4 maal 5 tot die mag 1 plus 1. Jy het agtergekom na daai punt, is nou nie vir 'n desimaal nie, dit is net vir 'n maal teken. As dit 'n komma was, dan is dit desimaal. Goed, heel eerste stap gaan ek en ek gaan werk gebruik daai in trierang. Nou, ons gaan doen daai eerste eksponent net agterste voorop. Ons kry 10 maal 5 tot die mag n maal 5 tot die mag min 1. Is dit reg? Plus 4 maal 5 tot die mag n maal 5 tot die mag 1. Reg? So dit gee dan vir my, ons kan op hierdie stadium faktoriseer met daai 5 tot die mag n, en dan kan ons op die 5 ook uithaal, of jy kan hierdie term eers vereenvoudig. Nou as ons hierdie term sou vereenvoudig, dan kry ons mos nou in werklikheid daai 5 tot die mag min 1 beteken mos 10 op 5. Is dit reg? Ja. En 5 gaan in 10 in 2 keer. So ons kan daar sê dis 2 maal 5 tot die mag n plus, daar kan ons sê dat maal, 4 maal 5 is? 20 maal 5 tot die mag n. Kyk, wat het ons gemeenskaplik? 5 tot die mag n, daar kry ons dan 2 plus 20. Is dit reg? Dit gee dan vir my 5 tot die mag n maal 22. Okay? En as ek nou net anders skryf, dan lyk dit so 22 maal 5 tot die mag n. Kyk, hierdie stapie is eintlik maar net daai stapie op 'n ander manier geskryf. Goed ouens, ons begin weer eens deur hierdie eksponentwet in trierang.
Okay. So ons gaan hierdie eksponente wat hier so as 2 terme staan, gaan ons dan nou, of 2 terme in die eksponent gaan ons nou by die frontalle sit. So is 3 tot die mag x maal 3 tot die mag min 2 plus 3 tot die mag x maal 3 tot die mag min 1. Gedeel deur onder die lyn 3 tot die mag x plus 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 1. 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 1. Dat is nou dan. Nou kan ons bokant die lyn en onder die lyn gaan faktoriseer. Wat is daar in die bokant die lyn wat gemeenskaplik is? Die 3 tot die mag x. Nou, so ons kan 3 tot die mag x uithaal. Ons kyk gou en daai term gaan ons oor hê. 3 tot die mag min 2 plus 3 tot die mag min 1. Dis reg. Onder die lyn het ons ook 3 tot die mag x gemeenskaplik. So daar gaan ons oor hê 1 plus 3. Goed. En nou sien ons kan daai uitkanselleer. Waar is my rooi? Ons kan hierdie uitkanselleer. Daai gaan homself in 1 keer, daai gaan homself in 1 keer. Hoe kan die lyn kry ons nou 3 tot die mag min 2 plus 3 tot die mag min 1 gedeel deur 4.